Ek gaan nie nou vir u sê waar ons gaan saam lees in die woord van die Here nie, maar terwyl u daar die prentjie aanskou, is dit 'n meteoriet op pad na die aarde. En dis net 'n kwestie van tyd, dan is daar 'n geweldige ramp wat ons gaan tref. Nou gewoonlik brand die meteoriete tot op hierdie tyd uit, of hulle val die aarde mis, maar wanneer so ramp sou gebeur, sal dit katastrofies wees. Maar terwyl hy so sit, kom ons maak net ons harte stil in gebed voor die Here. Vader, ons buig in hierdie oomblikke voor u, en ons kom lê ons elke een bloot voor u. U ken ons wat hier in die kerkgebou sit, U ken elke een wat nou ingeskakel is en na hierdie boodskap luister en kyk. En die gebed van ons hart is dat U deur die Heilige Gees ook die erns van hierdie boodskap op ons harte sal kom skryf. Dankie dat ons gaan hoor dit wat U gesê het. En terwyl ons gesing het van daardie ruwe ou kruis, die groot prys wat u betaal het, op pad na daardie dag op Golgotha, voor u daardie prys betaal het, het u u woorde met mense op aarde gedeel, en dis opgeteken vir ons in die Bybel, en ons kan daaruit lees vanaand. Kom open u woord, en spreek met ons in ons harte. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Nou as ek vanaand vir u die gordyn ooptrek en met u wil praat onder die tema die ramp wat wag op 'n onbekende toekoms, dan is ons almal bewus van die omvang van rampe. Dis 'n baie negatiewe term, dis 'n onbeheerste storm wat losbars en 'n ramp skadelik in 'n mens se lewe veroorsaak. Nou kry 'n mens verskeie soorte rampe. Die eerste is baie keer wat ons beleef in die natuur, wat ons noem 'n natuurramp, soos wat dit sal wees wanneer 'n meteoriet hierdie planeet tref. Maar soos daar natuurrampe soos oorstromings en vulkane wat uitbreek en uitbars, veldbrande wat miljoene rande se skade aanrig, en soos daar hierdie groot ewige rampe wat in die lewe gebeur, so is daar ook algemene, kan ons dit noem, kleiner tragedies, rampe wat ons lewens in ons eie klein wêreldjie dikwels ons tref, wat ook soms baie seer en baie pynlik is, as ek dalk my werk moet verloor, of wanneer ek die nuus kry van 'n terminale siekte, wanneer ek my huis of my voertuie verloor, of een van my kinders 'n onbesonde daad pleeg, terwyl hulle vir hulle eie besluite verantwoordelik is, word ouers en grootouers maar altyd ook daarby ingesleep, en boemerang dit op 'n hele gesin. En so is daar baie rampe, wat 'n mens tref, en dis seker een van die mees algemene verskynsels, is rampe en tragedies, en teleurstellings en ongemaklike dinge wat met 'n mens gebeur. Daarmee saam 'n onbekende toekoms, dat nie een van ons weet wat môre sal gebeur nie. Die toekoms is onseker. Môre is versluierd. Nie een van ons weet wat môre op ons wag nie. En so leef ons in 'n wêreld met 'n onbekende en 'n onseker toekoms, en daar is ook
sin daarin, dat ons niet alles weet. Want als ik zou weet wat de ramp mij oor 5 jaar gaan tref, hoe zal ik in hierdie 5 jaar tot bij die ramp leven? So daar is een waardevolheid in die feit, dat die toekomst voor ons onbekend is. Maar soos ons verlede zondag aan met die gepraat het, kan dit vir mense baie vrees skep. En daarom is die woord van die Here voor ons belangrijk. En het die Here Jesus gesê, waak dan, omdat julle die uur en die tijd van die komst van die Seun van die mens nie kom nie, om twee dingen te doen, twee krachten met betrekking tot de onbekende toekomst, hoe ons in die hier en die nou kan leven, en dus om voorzichtig te wees, en om waakzaam te wees. Twee baie belangrijke krachten en waardevolle deugde, wat ons dan in die hier en die nou in ons levens moet toepassen, juist binnen die realiteit van een onbekende en een onzekere toekomst. Maar mense word baie met die toekomst gefascineerd en daar is wereldse maniere hoe mense die toekomst probeer voorspel. Mense wil graag weet wat in die toekomst lê. En so is daar selfs ook in die kerk een opleving met betrekking tot die profetiese bediening. Met ander woorde, mense wat nou baie sterk binnen die kerke gefokus daarop is, en dat je kan gaan vir opleiding by profeteskole, hoe om te kan profeteer, hoe om dinge in die toekomst in te sien, en hoe jy nou kan, jy jou voorbereid om ook een profeet te wees, om dan die toekomst te kan voorspel, want mense sit baie keer so in die kerk, dan sal een profeet vir hom sê, hoorie, dit en dit en dit gaan morgen of oormorgen met jou gebeur, of hulle is in gesprekken met mekaar en spreek profetieën oor mekaar uit, en so is daar een opleving in die kerk, omdat mense gefascineerd is, en mense graag meer wil weet oor die toekomst. Maar eindelijk is dit bitter, bitter gevaarlijk, en bly dit maar die beste, om binnen hier die realiteit van een onbekende toekomst bij die woord van die Here te blij en groot voorzichtigheid elke dag aan die dag sal lê en baie groot waakzaamheid. Maar mijn broer en zuster, daar is een geweldige ramp op handen van een enorme omvang. En ik wil graag vanavond met die ernst van mijn hart met u daaroor praat. En gaan ek andermaal vir u lees uit die woord van die Here. U kan het volg. Andermaal gaan ons weer met u deel Matteus 25 vanaf vers 1 tot 13. U kan het in die Bijbel volgen. As dit groot genoeg is hier op die skerm, kan u dit daar volg. Die Here Jesus is aan die woord in Matteus 25, terwijl Matteus 24 en 25 hy juist bezig is met de profetische rede, en daar is niemand beter als Jezus zelf om voor ons te sê hoe ons moet leven binnen die hier en die nou, te midden van die onbekende toekomst. Maar het hy ook hier die gelijkenis vertel binnen hier die context waar ons verlede zondag aand met u gepraat het, en waarbij hy tot die gevolgtrekking uitgekom het, waak dan, omdat julle nie weet wat die uur van die komst van die Seun van die mens is nie. Hy het dit vooraf gegaan met hierdie woorde, dan sal die koninkryk van die hemele wees, soos 10 maagde wat hulle lampe geneem en uitgegaan het om die bruidegom te ontmoet, en 5 van hulle was verstandig en 5 dwaas. En toe die wat dwaas was hulle lampe neem, het hulle geen olie met hulle saam geneem nie. Maar die verstandiges het olie in hulle kanne saam met hulle lampe geneem. En terwijl die bruidegom talm om te kom, het hulle allemaal vaak geword en aan die slaap geraak.
In middernacht was daar een geroep. Daar komt die bruidegom, gaan uit hom tegemoet. Toe staan al daar die maagde op en maak hulle lampe gereed. En die wat dwaas was, sê aan die verstandiges, geef voor ons van julle olie, want ons lampe gaan uit. Maar die verstandiges antwoord en sê, misschien zal daar niet genoeg wees voor ons en voor julle nie, maar gaan liever naar die verkopers en koop voor julle self. En onderwijl hulle gaan om te koop, het die bruidegom gekom, en die wat gereed was, het saam met hom ingegaan naar die bruilof, en die deur is gesluit. Later komt toe die ander maagde ook en sê, meneer, meneer, maak voor ons oop. Maar hij antwoordt en sê, voorwaar ek sê vir julle, ek ken julle nie. Waak dan, omdat julle die dag en die uur nie weet, waarop die Seun van die mens kom nie. Tot zover in die wonderlijke woord van die Here. En als ik nou vir u sou vra, waar in hierdie gedeelte wat ons nou saam gelees het, lees ons van ramp. Wat is die verschrikkelijke ramp wat op handen is en wat wacht op een onbekende toekomst? Is die vraag dan wat het zal wees als ons naar hier die gelijkenis wat die Heere Jezus vertel het kyk? En daarom gaan ons nou kijken of ons bij een ramptoestand kan uitkom. Terwijl ons met u praat oor die ramp wat wacht op een onbekende toekomst. Daar is twee vrae wat ons wil vragen terwijl die Heere Jezus aan die woord is. Wil ons die vraag vragen terwijl ons hier gelees het die gelijkenis van die vijf verstandige en die vijf onverstandige maagde. Wie verteenwoordig hier die 10 maagde? Waarin is die Heere Jezus in hierdie boodskap en in hierdie gelijkenis op pad? Wanneer hy nou hier die 10 maagde als voorbeelde gebruik? Nou, een gelijkenis is nie een geleentheid waar ons allegories nou alle aspekte binnen een gelijkenis wat die Heere Jezus vertel nou moet kan ontleed en vir alles een verduideliking kan aanbied nie, maar dit is een groot waarheid wat die Heere Jezus wil thuisbring, wanneer hy as die prins van predikers deur gelijkenisse met die gehoor van sy tyd gepraat het. En dat ons ook dan die brug moet bou en die boodskap moet kry wat op die Heere Jezus se hart was toe hy hier die gelijkenis vertel het. En daarom is dit nou die eerste vraag terwijl ons op pad is om te ontdek wat is die ramp wat op hande is. Moet ons eerstens verstaan wat het die Heere Jezus bedoel toe hy na hier die 10 maagde verwijs het. Wie zou dit verteenwoordig? Nou soos ons teen die achtergrond lees, was hulle uitgenooi na een huweliksseremonie toe. En dit was een van die heerlijkste bijeenkomsten in die destijdse wereld en vooral binnen die Joodse gemeenskap en het een trouwe in 3 fases plaasgevind. Dit was een groot en een heerlijke geleentheid. En so neem die Heere Jezus hulle in hierdie huwelikseremonie. En die meisies wat genooi is door die bruidegom, is dan verteenwoordigend, want dan sê die Heere Jezus en dan sal die koninkryk van die hemele wees, soos 10 maagde. So dis vir ons baie duidelik dat hier die 10 maagde verteenwoordigend is van mense wat deur die bruidegom genooi is. 10 reine meisies, prachtig, skoon, en daarom word hulle maagde genoem. En die beeld wat die Heere Jezus hier skep is dat dit is, hulle is verteenwoordigend van die kerk van die Heere Jezus.
hier die 10 maagde, rein meisies en allemaal opgewonden en gereed voor een prachtige bruilof. En hulle is genooi naar die bruilof, hulle het allemaal diezelfde kleren aan, hulle word allemaal maagde genoemd. En hulle is op pad naar hier die heerlijke bijeenkomst. Op pad naar die bruidegom in die finale fase van hier die huwelik. So dit is wie hier die 10 maagde verteenwoordig. Die tweede vraag wat ons vraag is, wat is dan die essentiële verschil tussen hier die 10 maagde? En die getal 10 het nie noodwendig een specifieke betekenis nie. Die getal 10 was symbolisch van een geleentheid wat voltallig is. En dus hoekom daar 10 maagde was. Die bijeenkomst was voltallig en alles was finaal afgehandeld en gereel. Maar wat was dan die verschil terwijl hulle maagde genoemd wordt? Terwijl hulle diezelfde kleren draag het, terwijl hulle diezelfde functie het, waarin hulle moet deelneem bij hier die bruilof. En dan zien ons in vers 2, die essentiële verschil was in 5 van hulle was verstandig en 5 dwaas. Hulle is maagde, hulle lyk diezelfde. Hulle verteenwoordig diezelfde, maar daar is één essentiële verschil tussen hier die 10 maagde. En dit is dat 5 verstandig is en 5 dwaas. Met andere woorden, in hulle betiteling, in hulle benaming, in hier die omschrijvende termen, wat aan hulle toegedig wordt. Van wat binnenkant aangaan. Uiterlijk lyk hulle net soos mekaar, die een soos die ander. Maar intern is daar hier die een essentiële verschil dat 5 van hulle was verstandig en 5 dwaas. En toe die wat dwaas was, hulle lampe neem, het hulle geen olie met hulle saam geneem nie. Maar die verstandiges het olie in hulle kanne saam met hulle lampe geneem. So vir hier die ceremonie, terwijl hulle al 10 diezelfde functie gehad het, was 5 beter voorbereid en gereed vir die geleentheid op hande en word hulle die 5 verstandiges genoem en die ander 5 onverstandig, die dwaase maagde. So nou het ons gesien wie hier die 10 maagde verteenwoordig en ons let net op hier die enkele essentiële belangrijke verschil wat daar dan tussen hier die 10 maagde was. Dit brengt ons bij een verdere aspect in hier die boodskap van die Heere Jezus en dit is die tijdperk van die bruidegom se komst. En dit het ons daar in vers 5 gelees. En terwijl die bruidegom talm om te kom, het hulle allemaal vaak geword en aan die slaap geraak. En hier is die baie belangrike komponent van die komst van die Heere Jezus. En ons is by nou al 21 eeuwen later, en nog steeds talm die bruidegom om te kom. En kan u nou daaraan indink dat terwijl die Heere Jezus self aan die woord is, en hy hier die beelde gebruik wat in die groter context van die Bijbel voor ons heen wys, na hier die verhouding wat hy als hemelse bruidegom met sy kerk, sy bruid het, en dat daar ook een groot heerlijke bijeenkomst in die toekomst gaan plaatsvind wat ons noemt die bruilof van die lam,
wanneer al die kinders van die Here, soos die maagde, hulle sal gereed maak vir die grootste feest wat daar nog ooit gevier sou word, en dat hier die bruid wag op die koms van die bruidegom, het in hierdie gelykenis wat die Here Jesus hulle attent gemaak op hierdie realiteit, terwyl die bruidegom gaan kom, neem in ag dat die bruidegom talm. En nou is daar al soveel tyd wat verloop het, en nog steeds deur die eeuwe heen was daar kinders van die Here wat een angstige verwachting gehad het dat die Here Jesus gaan kom. So die skrywers van die Bybel ook een verwachting gehad oor die spoedige koms van die Here Jesus. Maar in sy profetiese rede waarskei hy deur die eeuwe in hierdie gelykenis en hierdie boodskap dat daar is een aspek van die bruidegom wat ons nooit buite rekening moet laat nie. En dit is soos wat hy dit in hierdie termen gebruik, dat die bruidegom het getalm. En my broer en sister, ons is in hierdie tyd waar ons ook vir mekaar kan sê, maar die bruidegom is bezig om te talm, allemaal is so gereed, allemaal praat oor die wederkomst. Hierdie pandemie het veroorsaak dat al meer mense praat oor die einde van die wereld. Hierdie pandemie was een ramp wat hierdie wereld getref het. En so word die wereld voorbereid. Maar te midde daarvan is die realiteit vanaand, dat die bruidegom talm. En daar is net een rede voor. En dit is dat Godse genade keer dat die bruidegom kom. En daarom ook vanaand, soos wat die Here Jesus self by hierdie gelykenis gewaarsku het, die bruidegom talm, is dit een geleentheid wat God hierdie wereld bied, om hulle gereed te maak, om God te ontmoet. Dit is al rede waarom die bruidegom talm. Maar in hierdie proces is daar een geweldige ramp op pad. En sien ons in die volgende plek hierdie monumentale aankondiging. Hierdie betekenisvolle aankondiging. Hierdie belangrike aankondiging. Terwyl die boodskap daar is, die bruidegom talm, uiteindelik dan, in die volgende vers, lees ons die woorde van die Here Jesus. Hulle het aan die slaap geraak, al 10 van hulle, en middernag, vers 6, was daar een geroep. Daar kom die bruidegom. Gaan uit om tegemoet. En toe staan al daar die maagde op en maak hulle lampe gereed. En die wat dwaas was, sê aan die verstandiges, geef vir ons van julle olie, want ons lampe gaan uit. Maar die verstandiges antwoord en sê, miskien sal daar nie genoeg wees vir ons en vir julle nie, maar gaan liever na die verkopers en koop vir julle self. En onderwyl hulle gaan om te koop, het die bruidegom gekom, en die wat gereed was, het saamgegaan. Die oomblik het aangebreek, alhoewel die bruidegom getalm het, en ons ook, hulle en ons ook vanavond nie weet, hoe lang die bruidegom nog gaan talm nie, gaan daar een aankondiging kom, een monumentale aankondiging, een groot aankondiging,
Dit gaan wees soos 'n bassein wat blaas. Daar kom die bruidegom. Gaan hom tegemoet. My broer en sister, daar die dag is op hande, hier die verhewe aankondiging. Daar gaan 'n oomblik in tyd plaasvind, wanneer die bruidegom gaan kom. Soos wat die Here Jesus in hierdie gelykenis vertel, lees ons in die woord van die Here van die bassein wat sal blaas, en al die dodes sal onverganklik opgewek word, en hulle wat in Christus gesterf het sal saam met hom kom, en ons wat uit die dode opstaan sal mekaar ontmoet en hom tegemoet gaan in die lig, en so sal ons vir altyd by hom wees, en dan sal ons uiteindelik gaan om saam in die bruilofsaal van die lam hier die heerlike feest te gaan vier. En so is hier die aankondiging op pad om te gebeur. Dit is 'n belangrike oproep. Die Here Jesus sê in hierdie boodskap van hom, daar kom die bruidegom, gaan uit hom tegemoet. 'N oproep om tot aksie oor te gaan. Maar dit is ook 'n aktiewe opdrag. Hulle moes hulle lampe voorberei en gereed maak om dan hierdie fees te gaan vier. Daardie aankondiging is op hande. Maar waarin is die ramp dan nou geleë? Is dit nie 'n wonderlike gebeurtenis nie? Moet ons nie almal daarna uitsien nie. Waarheen is die Here Jesus op pad met hierdie woord? My broer en suster, die finale wat ons sien, is dat hierdie ramp, waarop ons u aandag wil vestig, in die dieper ontdekking lê, wat by daardie aankondiging gebeur het. Ons lees in vers 10, en onderwyl hulle gaan om te koop, het die bruidegom gekom, en die wat gereed was, het saam met hom ingegaan na die bruilof, en die deur is gesluit. Later kom die ander maagde ook en sê, Meneer, meneer, maak vir ons oop. Maar hy antwoord en sê, Voorwaar ek sê vir julle, ek ken julle nie. En hier tref die meteoriet die kerk. Hier is ons by die nood van kerkmense. En dis die ramp wat wag op 'n onbekende toekoms. Dat daar 'n uur en 'n oomblik gaan aanbreek, dat mense wat deurgegaan het, saam met die groter groepering van Christene, by hierdie ontdekking sal kom, ek was nie gereed nie. Dit, my liewe broer en suster, is die ramp wat wag op 'n onbekende toekoms. Wanneer hierdie groepering van mense hierdie dieper ontdekking moet maak. Ons was altyd deel van die Christendom. Ons het saam gesing. Ons het saam kerk toe gegaan. Ons ken al die Christelike klisjés. Ons het al die sakramente benut.
Ons het belijdenis van geloof afgeleid. Ons is lidmate van kerken. Ons sing ons kersliedere. Ons huil bij die begrafenis. Ons gooi die water bij die doop. Ons strooi die konfetti bij die trouwe. Ons is deel van hierdie christelijke skare van mensen. Maar dis alles een dooie vorm. Een aangeleerde stijl van godsdienstbedrijf. Maar dat daar een oomblik gaan aanbreken, en dis die ramp wat miljoenen christenen gaan tref. Naam christenen, nominale christenen, wat hulle self bedrieg het, wat niet eerlijk en oprecht met God was nie, want hy sien die hart raak. Hy sal alle valse bekerings ontbloot. Hij zal al die valse Christusse en die verkeerde Jezusse wat aanbid is en gevolg is, en daar die dag ontbloot. En wat een ramp, wacht daar niet. Terwijl die toekomst voor ons onbekend is. Een oomblik, wanneer dit te laat gaan wees. Een oomblik wanneer die olie opgeraak het. Nou, ons weet dat olie een symbool is in die Bijbel van die Heilige Geest. En kan ons hierdie gelijkenis verstaan? Die woord van die Heere sê dat elkeen wat de kind van God is, door sy gees gelei word. Die gees van God getuig saam met my gees, dat ek 'n kind van God is. As ek die gees nie het nie, dan is ek nie 'n kind van God. Hoeveel nominale christene is nie in hierdie land van ons en oor die wereld? Statistisch is ons 77% christene. Ons praat saam. Ons loop saam. Maar die belangrijkste ontbreek. Baie kerkmense is nie gered nie. Baie predikante staan op kansels en pastore en hulle het baie gaves, en hulle doen wonderwerke, maar hulle is nie gered nie. Waarom sê julle vir my, Here, Here, en julle doen nie wat ek vir julle sê nie? Het die Here Jesus gevra. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van God nie. Dan sal baie in daardie dag vir my sê, maar Here, het ons nie in u naam geprofeteer nie, het ons nie in u naam duivels uitgedryf nie, het ons nie in u naam baie wondes gedoen nie, dan sal ek vir hulle sê, gaan weg van my julle vervloektes, ek ken julle nie. Dit het hy in Matteus 7 al gepreek. In Matteus 25, binnen sy profetiese rede, kom vertel hierdie gelijkenis, om daar die opmerking in rooi letters te kom onderstreep. Oppas, daar is een meteoriet op pad. En as hy hierdie wereld tref, en daar die monumentale aankondiging kom, die bruidegom is hier, dat ek nie dan sal skarrel nie, maar dat ek gereed sal wees. En dit is die erns van hierdie boodskap vanaand, gerig aan baie sogenaamde kerklidmate,
wat in een gemakzone verval het, en denk alles is maar oké. En ik verkondig niet vanavond die verval leer dat jij als je gereed is, je verloren kan gaan nie. Maar die gevaar is dat je nooit gereed is. En dit is wat die Heere Jezus, die hierdie gelijkenis van die 10 maagde, ons wat die Bijbel lees, door die jaren, door die eeuwen, waarsku. Dit is een ernstige zaak. Dit is een ramp wat net een plek zoekt om te gebeuren. Maak jou gereed om God te ontmoeten. Want die ergste, hulle het nie olie gehad nie. En toe is hulle uitgesluit. Dit was so in die dag van Noach. Hy het vir 120 jaar gepreek. Hulle het hom gespot oor die reën wat zou komen. Tot op die dag, diezelfde boodskap, toe die Heere die sluise ooptrek, en die water beginne opstijg, het Noach, nee nie Noach nie, God het die deur gesluit. Genade tyd was voorbij. En so sal daar ook in hierdie laatste uur, wanneer die bruidegom talm om te kom op een oomblik, sal ons die geroep hoor. En hier vertel die Heere Jezus diezelfde realiteit van die deur wat gesluit is. En toe hulle roep, meneer, meneer, maak voor ons oop, het die antwoord gekom, ek ken julle nie. Hoe is dit moontlik dat een mens door al die motions kan gaan, dat een mens so in die massa kan beweeg, en jy hier die baie belangrike punt in jou leven kan mis. Dis die ramp in een dieper ontdekking van wat in hulle harte aangegaan het. Nie allemaal wat vir my sê, Heere, Heere, sal ingaan in die koninkryk van die hemel nie. En daarom, my broer en sister, sluit Paulus sy tweede brief aan die Korinthe af, nadat hy hulle baie dinge geleer het en onderrig het, by die tweede brief, die laaste hoofstuk, hoofstuk 13 vers 5, sê Paulus vir die gemeente, ondersoek julle self, of julle in die geloof is, stel julle self op die proef, maak seker, of is julle nie seker van julle self, dat Jezus Christus in julle is nie? Ondersoek julle self. En dit is die ingrypende boodskap, voor hier die ramp tref. My broer en sister, dis die nood van die kerk. Daar is te veel mense, wat nie sekerheid het aangaande die saligheid. Mense wat nie gereed is nie. Ja, hulle sit hulle broeke blink op kerkbanke. Hulle staan op kansels en hulle preek. Maar daarom kan het vir hulle so makkelijk word om uiteindelik die maagdelike geboorte van Jezus te bevraagteken. Hoe kan jy gereed wees? Ja, jy is deel van die skare. Jy praat namens die Christendom. Ek vraag baie keer, wie gee hulle die reg om namens ons te praat wat in die Bijbel staan? As jy die waarhede van die woord van God begin verwerp, draai dan jou rug op die Christendom. Maar waarom jou nog een Christen noem en die kernwaarhede van die woord van God verag? Ongered. Professors, geleerdes,
mislei is, wat so ook die kerk mislei. En daarom het ons geen weerstand tegen die machte wat oor ons spoel nie. Want zelfs wordt die kerk van binnen af gereis meer. En daarom hier die groot boodskap, daar gaan een uur kom, een oomblik aanbreek. En dit is nie vir een my nodig om het te doen nie. Wanneer hier die dieper ontdekking gemaakt zal worden, en God zal die deur toesluit, en hulle wat gedink het, hulle is okay, sal op een uur ontdek, ek is uitgesluit. My broer en sister, hoe is dit moontlik dat kerkmense onder die geklank van die evangelie met die Bybel verlore kan gaan? Dis die ramp wat wag om te gebeur. In een onbekende toekomst. En dan komt die Heere vanavond om hier die boodskap ernstig op te nemen, jou eie hart te onderzoek. Iemand sê, dominee, hoe is het moontlik dat iemand sê hy is een Christen, maar hy slaap rond? Dominee, hoe is het moontlik dat iemand sê hy is een Christen, maar hy vertel by die werk van die vuilste grappe? Dominee, hoe is dit moontlik dat iemand sê hy is 'n Christen en spot met die dinge van die Here? Daar is net een antwoord. Baie mense sit in die kerk en gaan as Christene deur en hulle so ongered soos klippe. Geen persoonlijke verhouding met Jezus van Nazareth. Dit is die verskil. En daarom moet kerkmense uitgedaag word in hierdie tyd met hulle geloof in Jezus Christus. Is dit maar net een vorm? Is dit maar net een godsdienst? Daar is mense wat vandag onder die vaandel van Christendom verskriklike goed propageer onder die naam van die kerk. Maar om met hierdie boodskap mense te waarsku, daar is een ramp op pad. Jy weet, hierdie vyf dwaase maagde was tevrede net met 'n lamp. Hulle het nie gewaarie oor die olie nie. Dis hoekom hulle dwaas was. Hulle sit lekker met die lamp en so sit baie mense in kerke met godsdienstige rituele. En hulle sal ook veg hoe dit gedoen moet word en wat se musiek gespeel moet word en wat se instrumente en alles moet net haarfijn gedoen word. Hulle sit met 'n lamp of hulle sit met een of ander ritueel, maar hulle ontbreek aan die belangrike. En dis die olie. En dit was vir my so wonderlik toe ons vanaand sing, "Give me oil in my lamp." Ons sing dit, maar bedoel ons dit? Het ons die olie wat ons brandende hou? Dis waarin hulle dwaasheid was. Hulle het voorberei op hulle eie standaarde. Hulle het nie geluister na die voorskrifte wat daar was nie. Daarom was die vyf verstandiges gereed, hulle het olie met hulle saamgeneem. Hierdie vyf was dwaas, want hulle het op hulle eie mission gegaan, volgens hulle eie standaarde. Daarom was hulle dwaas. Hulle wou deel van die party wees. Hulle wou die voorregte geniet, om deel van die seremonie te wees. Maar hulle het nie verder gedink nie. Hulle wou net uit hierdie seremonie uithaal wat hulle daar uit wou hê.
Hulle was so selfsugtig. Hulle laat my dink aan mense wat baie beloftes maak, maar dit nooit uitvoer nie. Baie praat, maar bitter min doen. Daar was by hulle geen erns in die gereedmaking nie. Hulle was casual, hulle was in 'n gemakzone. Hulle het nie die erns van die tyd begryp nie. En toe die aankondiging kom, was hulle nie gereed nie. Hulle het net dood eenvoudig versuim om te doen wat van hulle verwag word. Hulle het in hulle maaikies se olie vertrou en nie van hulle eie voorberei. Wanneer daar die aankondiging kom, kan ek nie op my ma of op my oupa of op enige iemand anders se geloof staat maak nie. Daar die vertroue wat hulle toe nou in hulle maaikies se olie wou het geboemerang. Hulle het net genoeg gehad vir daar die geleentheid, hierdie ander moes ook vir hulle self gesorg het en voorsien het. Dwaas. Hulle het te laat wakker geskrik. Te laat. Wie weet of môre ooit sal kom. Want dan is genade tyd verby. Mense kan hulle nie tot God bekeer wanneer hulle wil nie. Jy moet jou tot God bekeer wanneer hy jou roep. Hulle het te laat wakker geskrik. Hulle het hulle misgis met die bruidegom. Hulle het gedink hulle is maatjies. Hulle het gedog die bruidegom sal nice wees. As ons klop en skree, sal hy vir ons oopmaak. Ons is mos maatjies. En hulle moes tot die ontdekking kom. Die bruidegom was streng. Hy het gesê hy kom en as hy gekom het, die wat gereed is sal saamgaan, die ander sal buite bly. Mense moet oppas om Jesus hulle maatjie te maak. Jy moet hom jou beste vriend maak. En daarom nooi Job 22 vers 21, ons sluit toch vriendskap met hom, sodat jy vrede kan hê. Gee jou hart, gee jou lewe. Moenie vastklou aan tradisies nie. Moenie vastklou aan sakramente nie. Moenie vastklou aan jou goeie werke en goeie dade wat jy doen nie. Ons beste werk is soos 'n wegwerplike kleed. Die enigste pad is die pad van gebrokenheid. 'N diepe besef van my verlore toestand en 'n algehele oorgawe en 'n omarming van die ruwe ou kruis waaraan Jesus sy bloed vir my gestort het. En om dan deur sy genade die wedergeboorte, 'n nuwe lewe te smaak. En vir elke kerkmens wat dit nie het nie, het die uur en die oomblik aangebreek, dat jy moet kies. Want die ramp is op pad. En as die oordele by die huis van God begin, wat sal gebeur met die heidene? My broer en suster, daar is 'n ramp op pad. En hierdie woord moet uitgaan in hierdie land. Mense moet betyds ontnigter word, dat jy nie deur jou kerk lidmaatskap vrede met God kan vind, dat jy nie met jou godsdienst vrede
vrede met God kan vinden. Maar dat dit lee in een hartgrondige bekering en berouw tot God. En daarom is baie christene bezig om in hierdie tijd van die wa af te val. En ek wonder of hulle ooit gered was. En dis die beklemming in my hart. Terwijl hier die ramp op pad is, dat mense betijds verstandig sal word en hulle dwaasheid sal laat vaar. Mag die Heere elkeen wat hier die boodskap gehoor het, drijf tot een ernstige selfonderzoek en mag u betijds Jezus vind as jou persoonlijke verlosser en zalig maak. Kom nou en laat ons die zaak uitmaak, sê die Heere. Amen. Dit is my gebed in hierdie oomblikke, Heere, dat u deur u Gees elke hart sal deurloop en sal oortuig. En as iemand onzeker is, is dit beter om liever dubbel zeker te maak, as om eenmaal onzeker te bly. En Heere, terwijl u hier die woord self gepredik het, dank ek u vir die voorreg om ook hierdie waarskuwende woord te kon rig met die liefde van u self in ons hart. Heere, dat ons nie eens vanaand kan dink aan een ongeredde heidense wereld daar buiten nie, maar dink aan so baie mooi sogenaamde christene, prachtige mense. Ja, soos in hierdie gelykenis saam met die ander as maagde voorgestel is, maar dat daar die binnenkant een ernstige defek was. Laat die lig en die gees van oortuiging diep in harte skyn in hierdie tyd, en dat niemand wat hierdie woord hoor ooit voor het toe deur sal staan en die bruidegom sal hoor wat sê, gaan weg van my, ek het jou nooit geken nie. Dat hy ons nooi, my seun, my dochter, gee my jou hart, sluit vriendskap met God, en gee oor. Doen dit vanavond, Heere, en ons bid het in Jesus naam. Amen. Kom, ons gaan ten slotte die lied saam sing, wat jy op die skerm gaan kry, die Heer kom om middernacht. Dis nou nog alles stil. Gelukkig hy wat hom verwag en handel na sy wil.
hij vrede heeft, gaan in zijn vrede. Als hij niet vrede heeft, nie, maak recht. Hier die boekie stap voor stap, raad voor een zoekende ziel, is daar in die ingangsportaal beschikbaar. Lees dit en als ons voor u tot hulp kan wees en samen met u kan bid, neem vrijmoedigheid om met ons daar oor te praten. Mag die genade van ons Heere Jezus Christus, die liefde van God ons Vader en die werking van die Heilige Geest met u wees en bly. Amen. Ik wil nog even de naam van jou zeggen, dus dat jij weer zal...